Welkom op hierdie dinsdagochtend by Radio Fynbos. Het is bykie koelerig vir ochend. Baie lekker warm dag gister. Nou, vir ochend is ek en Jackie weer, wat gaan praat oor complimenten en sarcasme, en dan het ons nog een gast hier in die studio, Hannes Rubenheimer, wat bykie ons bykie vir ons meer gaan inlig oor solarkrag, elektriciteit, wat nodig is, wie mag het inzet, want ons allemaal raak nogal desperaat vir die kracht op sommige stadium. So, Jackie. Ja, goeiemorgen luisteraars, morgen Hannes, welkom, dankie Nadia vir al die opzet hier, opzet, dit klink of iemand kwaad is, dankie vir alles hierso. Het is die woordkie opzet. Opzet. Ja, ons gaan een interessante gesprek hee, en dis toevallig, Hannes enig vir my iets kom doen, en ons het aan die praat geraak oor solar, wat allemaal sy toekomst lyk my is, alhoewel dit by nou huidiglik beter gaan. Maar luisteraars, welkom by Radio Fynbos, en ek dink wat ek graag wil doen vanmorgen, is om vir die boere te sê welkom, want ek glo nie baie keer die hele kry erkenning nie, daar is die eerste compliment, Hannes? Hoor Jackie, hoor jylle, dit is lekker om saam jylle te wees, dit is een voorrecht, ja, dit is een interessante onderwerp, en ek dink ons stap op die keer op onbekende gebied ook, maar is een goeie veld vir een baie goeie gesprek. Kijk, kom ons begin met die eerste topic. Complimente. Ja, wie hou nie van complimente nie? Allemaal hou daarvan. En weet jy, baie keer, Nadia, ek dink, en Hannes, baie keer kan jy complimente en sarcasme amper half saamgooi. Hang af hoe jy sien, my mense moet altyd onthou, ons, as ons complimenteer, moet jy dit oprecht doen. En sarcasme moet jy nie neidig wees nie. En ek kom, ek geef julle voorbeeld, ek het gedink aan een compliment en sarcasme, wat saam in een sin is, en dit was vir my nogal komies gewees, is my oorlede swaar het enig vir een vrou gesê, waar haar kon kuier het, toe sê hy is ook een man wat hou van complimente, maar hy is ongelooflik sarcasties ook gewees. Toe sê hy van, jissie, maar jy reik aan min as weet vir een vet vrou. So dis nou compliment en sarcasme saam. Ek denk ja. Ja, daar is een baie fijn lijn tussen compliment en sarcasme. Ek denk ook op een manier, jy het naar die woord oprecht gebruik. As jy nie een compliment oprecht gee nie, dan is het eindelijk sarcastisch. Dis baie waar. Ek wil net gauw terugkom na die song, wat Nadia vir ons gespeel het, Hannes. Die specifieke sentiment oor hom, What a Beautiful Noise. Ja, is ongelooflik. Dis my al die jare nog een baie mooi liekie. En Neil Diamond het een ongelooflike manier hoe hy met sy instrumenten en sy gitaar speel. En as my oog gaan luister en nou sien hoe hy al die klanke by mekaar sit, dan bly dit net een vreselike mooi lied wat hy ook baie bekend gemaakt het. Dit is net my verskriklik mooi. Dit is een van die liedjes wat sê, weet jy, die muziek in die verlede was soveel beter? Baie waar. Maar ek het eerst so bykie gaan lees oor die liedjie, en ek hoop dit wat ek raak gelees het is die waarheid. Hy was saam met sy kinders in een hotel, in die kamer, in New York, en die kind het, ek dink is sy dochterkie, ek praat onder correctie, het dier die venster gekyk en na die verkeer onder geluister en te kere gegaan, en toe sê sy van pa, what a beautiful noise, en dit het hom maak die liedjie skryf. Ek hoop ek praat die waarheid. Ja, maak sin, kan nie geloof. Maar as ek nou vat, ek was van Gauteng afkom, nee, karre. Beautiful noise, definitief nie. Maar ek dink het kan nogal lekker wees, as jy nou, soos ons hier by die see, wat er gewoond is in die rustige geleide, in die see geleide, en jy kom skielik in die dorp, dit is, vir die oomblik is dit mooi. En dan, as jy nie gewoond is aan dit nie. Ja, as jy nie gewoond is daar nie, want dit is ook nie langkie dan, maar jy mag graag weer terug gaan naar die stilligheid en die see is het langkie. Ons spot altijd so met die karalarms, as jy alarm afgaan, dan sê my man gewoonlik, jy is eitek nou weer wakker geworden in Gauteng. Ja, en as jy so paar keer daar boor rij en jy hoor die taxi se hoeters, dan weet jy, nou is ek in Gauteng. As ons net gauw terugkom na complimente, die heel eerste vraag, of nie heel eerste vraag, een vraag wat opkom is, wanneer complimenteer jy? Wanneer is die beste tyd? En ek dink Nadia het dit klaar aangeraak, wanneer jy so voel en jy is oprecht, dan doen jy dit. Dit is belangrik, jy moet oprecht wees. Mense lees dier complimente wat net reg is. Mense is nie meer dom nie. Hulle lees jou body language, jou gezichtsuitdrukking, al die goed. En dan natuurlijk wat belangrijk is,
jy moet dit dadelijk doen. Jy weet, ek gaan altyd terug na, vir my is die beste voorbeeld altyd die kelnerinne of kelners in een restaurant. As hulle goed is, dan moet jy dadelijk vir hulle sê, hoor jy, hulle doen goed. Dis my opinie en dis wat hulle sê ook. Ek het nou so 'n bietjie gelees oor dit, maar dit moet opreg wees, nommer 1. Jy moet dit nie oordink nie. Precies, ja. Ja, en eintlik is dit nogal opmerkelijk dat sarcasme is eintlik meer negatief bedoel as positief. Komplimente is gewoonlik meer positief. Hy kan nie eintlik negatief wees nie. Nou weet ek nie, kom seksueel... Ek dink toch in 'n mate, as jy nou na iemand toe gaan en jy hou nie van hulle nie, en jy sê, hoor jy, maar jy lyk prachtig. Is dit sarcastisch of is dit 'n compliment? Ek vermoed dit sarcasme. Maar nou wil ek weet, ek wil net by julle weet nie, ek het nou eendag 'n ding gelees oor, dit klink nou vreemd, maar goed wat op grafskrifte geskryf staan. Toe staan daar, iewers in Mexico het 'n ou gelees, staan, lees hy die goed, en hy lees nou die ene op die graf staan geskryf, Here lies Fernando. He was a good husband, but a bad electrician. Is dit nou compliment of is dit sarcasme? Yes, ek dink dis oprecht bedoel. Anders het hy nie daar geleen nie. En eerlik. Ja, en eerlik. Ja, ons praat soveel grafstenen, snaaks, dat jy sikke goed. Ek het nou die dag een gekry, wat op die grafsteen staan. Ek het julle gesê, ek voel nie lekker nie. Mense wil nie luister. Ja. Maar hier in die omtrek is daar ook een grafsteen, wat sê, hier lee, ek kan nou glad nie die manse naam onthou waar hy lee nie. Hy het altyd huis toe gekom, maar hy gaan nie vandag terugkom nie. Ja, dus, en dan natuurlijk, nie natuurlijk, jy moet die compliment op die persoon bedoel. En ek het gesukkel om dit te verstaan en toe kry ek een voorbeeld van dit op die persoon bedoel. Bedoelende, jy sê, jy lyk mooi in die rok. Dis persoonlik bedoel. Eerder is om te sê, die rok lyk mooi aan jou. En dit maak nogal sin, jy weet, en dit gaan te saam met, mense complimenteer nie iemand om complimente terug te verwag nie. En mense kom het achter. Jy weet, baie mense vis vir klompe mense. Is dit die rechte woord? Dit is so gepraat daarvan. Ons was by een braai en daar was twee dames en die ene het die hele tyd gegaan. Jes, maar jy lyk mooi, maar sy was by amal wat sy ietsie moois gesê het en op een story maak sy af. Sy sê, jes, ek complimenteer amal en ek kry het nie terug nie. En een ander vrou haak af, sy sê, luister, ek is hier om te braai, ek is nie om complimente uit te deel nie. En daar kom sarcasme in. Dis waar. Ja, is een fijn lijn tussen die twee, is baie fijn. Baie, ja. Maar ek dink ook baie keer jou body language kan jou doel weggee in die sin van, as jy het smile en jy weet, ons hou daarvan om te complimenteer, maar ons hou ook af van om sarcastisch te wees, maar op een mooie manier. Nie, soos ek gesê, nie neidig nie. Mens lees gauw iemand, nie allemaal vang sarcasme nie hoor, onthou dit ook. En as mense negatief ingestel is, sal hulle negatieve sarcasme kry, al is die ou positief. As het sin maak wat ek sê, ja, hoekom loop ek sikke draaie vanmorgen? Nee, dit maak sin. Hulle sê ook, sarcasme is een vorm van een hoogst intelligente persoon. Dis deur wetenskap bewys. Jo, nou gaan ek werk aan sarcasme. En hulle sê om sarcastisch te wees, is ook baie goeie oefening vir jou brein. Ja, en dan natuurlijk, as jy complimenteer, ons kom nou terug daarby, eindelijk in enige gesprek, nie net met complimente nie, oogkontak en smile. Dit is so belangrik. Ek meen, jy op jy sit met een sier gezicht en complimenteer iemand nie, weet, dit water dit dadelijk af, dink ek. Maar as mens terug naar die basis van, wat is die definitie van een compliment, is een uitdrukking van lof of daad, wat respect of goedkering toon. Dis reg, dis waar. Ja, is ongelooflik om te sien, as jy vir iemand een compliment gee, hoe sy jylle gelaat verander, en hoe hy ou compliment aanvaar. Is baie min dat ou compliment slecht aanvaar. Nee, dit is feite, maar ek sien ook, as jy een compliment gee aan iemand wat baie min kry, hulle voel sommer dadelijk ongemakkelijk. Maar mens onderskat eigenlijk die emotionele impak wat een compliment gee van die persoon wat het gee en die ontvanger. Want dit versterk mense verhoudings. Jy vind aanklank by die persoon nie, net omdat okay, die persoon vind by mooi of wat ook al nie. Dit is net, jy voel gemakkelijk, jy gaan naar mense toe waar jy jouself kan wees, waar jy voel jy word raak gesien vir een, as wat jy
dis 'n ander is wat jou nie eintlik regtig raak sien nie. Ja, weet jy, ons het, ek kom terug, ons het eendag so gesit, en ons het die challenge gekry, so ek is nog gewerk het, hoe gaan ons die werkers complimenteer en vergoed? Jy weet, behalwe om sy salaris en sy verlof en sy iets te, mens, ons het geglo daaraan, jy complimenteer iemand dadelijk as hy iets goeds doen. En hulle het ons weggestuur in sulke sessies en ek het daar 'n lewensles geleer daai dag en ons het gesit en gedink, as die ou nou iets extra doen, wat kan ons vir hom gee? En ons het gedink aan, gee hom 'n vliegtuigkaartjie, gee hom 'n hotel vir sy vrou om dankie te sê en dit. En klomp moontlik hier en 'n kar hier en ek weet nie wat alles nie. En ons het so klein baas gehad, so Engelse mannetjie. Daai ou het my baie geleer. Hy sê toe vir ons, okay, wat sê julle? En ons kom met al hierdie goed. En hy sê toe vir ons, julle het die belangrikste een vergeet. Al wat jy doen is, tap op die ou se skouer en sê, well done, pel. Op daai oomblik. Ja, maar nou my vraag is, complimenteer en om iemand te prys. Ja. Daar is ook maar een fijn lijn. Want ek weet met onderwijs, vooral by kinders, as jy... Ja, jy moet kinders complimenteren, doen baie vir hulle selfbeeld en goed, maar dan prys jy ook 'n kind, maar dit is nie 'n geval van, yes, ek is so trots op jou nie, jy moet eerder sê, weet, dis nou iets waarop jy so trots kan wees, anders gaan die kinders iets terug verwag. As jy sê, ek is trots op jou, hier is een sweetie, dan gaan hulle verwag die hele lewe lang by die werk ook, oor die, ek is trots op jou, hier is vir jou extra geld. Waar dit met jy met daai kweek om die regte ding te doen, om beter te wees die hele tyd, dat het iets vir hulle self is, dat hulle nie altyd iets terug verwag nie, dit moet wees om jou as persoon die hele tyd te verbeter en te bewys, en te verbeter en te bewys. Jy weet, Nadia, as ware wat jy sê, is baie mense moet leer om komplimente te kan hanteer, en ek, die ding wat ek raak gelees het is, al wat jy doen is, sê dankie. Moet nie vir hidden agenda soek achter een kompliment nie, want en dit nie verskoning soek dat hy mooi lyk nie. Ja, ja. Ek sit net in die selde ding en dink, nee, Jakkie, vriend van my het die ding wat hy altyd sê, hy sê, the true measure of a man is how he treats someone who can do him absolutely no good. En dit val van die selde klas as 'n kompliment. Ja. Jy weet, jy een kompliment gee, jy kan niks terug verwag nie. Dis iets wat jy bedoel het en jy sê het en is afgehandel. Dit is nogal mooi. Daai is baie mooi en 'n kompliment is nie tasbaar nie. Dit is nie materialisties nie. Ja, geen bybedoelings. Ja, gee dit in die slag. Ja, ja. Dit is nou nog, maar ek dink kom ons luister na Lied van die Lewe van Guy Korsten. Dit is ook een van Hannes versoeke. En ons sal nou die story achter die liedjie hoor. Oké, okay, vir die mense wat nou ingeskakel het, welkom hier by Radio Fynbos. Dit was Guy Korsten se Lied van die Lewe. Nou Hannes, wat is jou sentiment aan daai liedjie? Weet jy Nadia, Guy het die besonderse mooi stem, baie mooi diep stem en 'n regte statige stem. En dis my so mooi liedjie oor ons lewe en dat ons gesond is en dat ons elke dag kan geniet en hy het dit so mooi uitgedruk daar. En ek is net mal oor al sy liedjies en sy mooi Afrikaanse gebruik van Afrikaans is nogal baie mooi en toe op een stadium vind ek uit dat Guy was sy elektriesien in sy daar. Hy het as 'n jong man was sy elektriese kontrakteur en ek het toe op een stadium baie op van sy werk in Pretoria gewerk. Ons het baie kamptraining goed gehad daar en hy het baie van die krag gedoen. En toe ek dit nou agterkom dat hy ook elektriesien is, toe sing hy sommer baie mooier ook. Ja, dit kan ek glo, maar ons het nou terwyl hy liedjie gespeel het, het ek wel gesê, ek het so lang laas na hom gehoor, na hom geluister. Ek onthou middag na skool wat ons by my ouma was, en dan sit sy, dit was nog kassette, as ek het reg het, kassette. Ja, kassette. Dan het ons nog Guy Korsten geluister, en eerst, dit was erg toe hy nou oorlede is. Voor kassette was daar tapes, want weet hy die dik is, die kassette was ons daar C90 en C60, dis reg, en voordat was daar groot, het was amper so groot so koolsblikke, ja, niet so groot dik ding met jy. Ja, ek het gister so door die winkel geloop, toe sien ek hier een paar van hulle, toe dink ek nogal daar aan, van dit, maar ek dink, nou om nie sarkasties te wees nie, ou Guy is 'n elektriesien, sing mooi, maar ek glo nie al die elektriesiens kan sing nie, as ek so, om my kyk. Ek vermoed, hy is die enigste een wat kon sing. Behalwe as iemand ook een skok krijg, dan kan hy dit sê. Nee, dan haal hy in die oor nood.
As ons so vannacht praat oor complimente weer, dit is belangrijk as jy gecomplimenteer word om dit te waardeer. Of jy nou daarmee saamstem of nie. Moet nie in een argument ingaan as iemand jou complimenteer. Aanvaar dit en sê nie dankie en moet nie daar oor een argument probeer, of nie argument nie, discussion of, ja, of mooi Engels is dit. Of het ontken, ja. Aanvaar dit, is moeilijk, dat is nie gewoon aan. Ja, en die ander ding is, wat baie belangrijk is, as jy compliment kry, of jou afdeling, of wie ever, erken jy ander mense wat jou gehelp het. Jy weet, dit is altyd belangrijk. Mense, jy kan nooit gewoonlik, of baie goed kan jy nie op jou eie doen nie. Maar daar is, excuse toch Nadia, daar is toch mense wat dit gryp, die accolade gryp en alleen wegloop. En dit is nie reg nie. As jy span het, complimenteer die span ook. Ja, ek wil nou net sê, hoeveel, as jy by een restaurant gaan eet, of selfs, ek dink, ek weet van sommige skole wat het ook doen, wat baie ouers voel, die onderwijser is amazing, en hulle stuur elke e-pos aan die hoof. Hoeveel van die e-posse kom actually by die onderwijser uit? Dat hulle weet, hoor, jy doen iets reg, well done. Ja, en ek dink mense onderskat, precies wat jy sê, Nadia, as dit vooral in een personeelvergadering uitgebring, jong, ek het hier die goeie compliment van jou ontvang, dit motiveer allemaal. Jy weet, daar is geen negatief aan dit nie, dit is altyd positief, dit motiveer allemaal. Maar selfs by die groot, kon sê, groot kettingwinkel of groot winkel, en jy het hier die graaidienst gekry op die vloer, en jy het ook nie kans gehad om dankie te sê, of wat ook al nie, en jy laat weet hulle baie dankie. Ek wil net rarig weet, hoeveel van die komplimente gaan verloore? Baie waar, en dit is so belangrijk. Dit is een van die redes van bestuur, is om mense so moraal te lig, nie om dit af te druk nie. Dit is so belangrijk om dit te doen. En dan sien ek, wat ek verder al gelees het, is, wees altyd op die uitkyk, om iemand te kan complimenteer. Daar is rede. En positiviteit help dit aan. En een goeie story wat ek gehoor het oor een positieve compliment, die betrokke ou is baie positief in die lewe, en dit het nader die mense om hom begin irriteer. En hulle dogter, wag, ek, ons gaan jou bykie in die blik druk. En hulle kom aan, kuier saam met die ou, en hulle sê vir hom, jesse jong, hierdie duivel, die duivel is hom listig. Nou denk hulle, okay, wat so positief kan hy daar uithaal? Toe sê, ja nee, die duivel is die lijn nie. Ja nee. Nou, dis het mooi omgeswaai. Ja. Ja, yes, ek weet nie. Maar dit kan, wat is die rechte woord, kooksinnig wees. Dit kan aangenaam wees. Ek onthou een dag, het Jackie my vertel, kom na in sy winkel en Oudtani, en hierdie ou mengbakke uit so roomkleurig aan die buitenkant. Dis moes regte kultuur waar die ou mengbak wit binnenkant. En Oudtani kom in en sy tel die bak op en sy draai hom so in die ronde en sy draai hom so in die ronde en sy vraag op die stadium, meneer, is hier chips in? En toe antwoord hy aan, hy sê, nie, ons verkoop hulle leeg. Nou wonder ek of dit nou is, dit is sarkasme. Daai sarkasme, maar wat ek nou sê, dis kwinksinnig, dit is kerp, dis nie negatief bedoel. Ja, maar dit is waar het inkom, hulle sê, sarkastiese mense is hoogs intelligent. Dit is, jy is kerp. Maar as jy van die definitie van sarkasme, dan kan jy kyk na bespotting, minachting, tart, ironie, of dit kan skerp wees. En dan ook baie mense wat, kyk, ligte sarkasme kan snaaks wees, soos die mengbak situasie nou. Dan in ander gevalle ook, as mense sarkasties is in 'n groep en hulle, okay, en het gaan oor na snaaks toe, baie mense skuil achter seer, deur om sarkasties te wees. So mense moet bykie dieper kyk as dit ook. Ja, maar ek dink baie keer, ek dink jy is reg, Nadia, maar snaaks as jy in 'n groepie instap, jy kan half een vibe kry, wie is positief en wie is negatief. En as die positieve ou reageer op een sarkasme, is het gewoonlik op een positieve manier. Ja. Maar nie allemaal kan die body language lees nie. Dit is een ding wat jy moet aanleer, denk ek. Ek denk ook, dit gaan na jou persoonlijke raamwerk toe. Waar jy kan net sarkasties sê, en allemaal kan daarvoor lach, maar dit is al een persoon wat dit bykie persoonlik opneem. Niemand weet al van nie, maar hy voel daakie goed daarna nie. En dit, hy vereenselwig homself met die baie waar opmerking. Ja, maar ek sien, jy weet, ons praat so van, ek het daar so iets raak gelees van pessimiste en optimiste.
En dit was my interessant, toe sê hulle die Optimus het die vliegtuig ontwerp en die Pessimus die valskerm. Dis sulke goed is vir my skerp, weet jy, dis lekker om daarna te luister en dit. Ja, maar mens kan partykeer sarkasme te ver druk op. Gepraat van die optimisme, ek het, dis snaaks genoeg, jy noem daai nou, is a, wat hulle sê, kamikaze vlieënier met een helmet aan, dis ook baie optimisme. Ja, ja Nadia. Ja. Goed, en dan het ek hierdie storiekie gelees en ek wil dit as waar vat. Ons gaan nou oor na, ek dink ons is klaar mekaar gecomplimenteer vanmorgen hierso. Julle lyk great hoor. Ek hoop nie, ek gaan nie oor na sarkas met hierdie volgende. Ek kan onthou die regte antwoord is, ach, dankie. Ja, sy. Ek het hierdie ene gelees van George Bernard Shaw. Ek weet nie of julle omgelees het nie wat vir Winston Churchill. Twee van sy kaartjies, dan stuur jy nota by, kent jy hom. Ek stuur jou twee kaartjies vir my nuwe vertoning. Bring 'n vriend saam as jy een het. En toe kom Churchill terug en sal en sê, kan jy die eerste aand maak, ek sal die tweede aand bywoon as daar een is. Ja, dis dan ook een ding nie, daar is dan, ek weet nie of die nuwe parlement ook so is nie, maar in die ouwe parlement, daai ouens was dan bitter, bitter skerp. As jy oor Hans Hart gelees het, die teles van die parlement, daai is was skerp. En Hendrik Skooman was nogal bitter bekend vir sy skerpheid. Ja, ja. Hy was 'n gewone mens. En, maar dit voel vir my, ek weet nie wat is julle gevoel nie, dit voel vir my partykeer of ons mense het ongelooflik sensitief geword vir enige iets wat jy sê. Dit is so of, as jy met iemand praat, dan gryp hulle die negatief aan. Maar kyk een bietjie, dit is vooral, dit is vir my erger na COVID. Dit is asof mens vergeet het om sosiaal te verkeer met mense. Dit is, allemaal is sensitief. Dit is daar ding weer groei weer in Oostervel. Ja. En, maar oké, okay, allemaal, kyk, emoties was daar maar baie rou in die tyd. Baie mense het hulle werke verloor, hulle het hulle huise verloor, hulle het familielede, vriende. Ek dink dit was die hele story, of jy nou iemand verloor het, of jy werk verloor het, of nie. Dit was oor die algemeen baie traumaties, daar onsekerheid, van niemand weet wat kom nie, is dit die einde van die wêreld, is dit nie. Niemand wat vandag lewe was, deur so iets nie. Hoe hanteer mens dit? Nou sit jy nog met kinders ook, en jy weet self nie wat aangaan nie, die kinders het vraag, en nou, wat ek sien ook, ek sien die verandering by kinders ook, maar kinders is meer resilient as groot mense. Ja. Ja, dat is toch wel waar. En ewe skielik, is jy en jou huisgesin in hierdie enclosed environment vasgevang, en jy kan uitgaan met 'n masker en gaan groceries koop, maar dit is al wat jy kan doen. Ek glo nie, jy mag eers twee gegaan het nie, en nou moet jy jou hele kop swaai doen om te sê, ek kan nie weghardloop as ons argument optel nie, maar dit daar soort kom uitsort. Ja, maar wat was al grappies wat jy rondte gedoen het, en dit was ek ook nou maar sarkasme. Yes, like it. Ek is nou so my vrou by die huis. Baie lang kom. Sy is eindelijk een baie nice mens. Ja. Yes, ja. Maar het is interessant as mense oor die goed praat, nee, dat complimente en sarkasme. Complimente kan positief en negatief wees, en sarkasme kan positief en negatief wees. Yes. So sarkasme is nie net sleg nie. Nee, dit is glad nie net sleg nie. Ek meen, ek dink as jy die regte sarkasme het, en die situasie goed lees, kan jy nogal seker maak vir 'n lekker vibe in 'n plek. Daar is die party mense... Komplimente tel jou heeltemal op. As jy nou vat, as iemand 'n slegte dag gehad het, en jy staan in die winkel en iemand sê, jy is my hare, lyk nou so mooi. Wat doen dit nie vir daai persoon daai dag nie? En as jy self van, sê nou maar jy bestuur, en iemand wys vir jou vinger langs die pad. Party mense, dit kom nou terug na die sensitiefte ook. Party mense is so sensitief, jy krap daai persoon sy hele dag en 10 die hele week op. Die persoon wil nie bestuur nie, want hulle wys vinger, en dis net mense met bekie meer dink voordat hulle iets sê of doen. Ja, ja, en ek het hier so ander ietsie wat ek wil noem, ons Afrikaners, jy weet, dit is makkelijk om te sê ons is uniek, ons weet nie of ons uniek is nie, want elke nasie is uniek op sy eie manier, so ons kan nie sê ons is unieke spesie op die aarde nie. Ons is extra uniek. Ja, nou lees ek hulle sê, as ons depressief is, dan braai ons. En as ons bly is, dan braai ons. En as ons niks doen nie, dan braai ons.
So dat is groot fout. So ek sê nou vir julle, bring julle vleis en drop, dan praat ons daar oor. So, as jy nou vir my sê, ek my vleis bring, nooi jy my eindelijk net na vier toe. Ja, net na vier toe, ja. Ja, een oud enig gesê, jong, ek nou die neewuis gekry, julle moet asblief vir my kom kuier, ek gaan ons hou een spit braai. Ek braai in julle spit. Ja. Oké, okay, en dan, ons is nou gepraat oor sarkasme. Nou hierdie ene, ek wonder wat een maas sal hierdie sarkasme kan hanteer, waar een vaar gesê, jong, jy is die kind van jou so lelik, jy moes eerder jou oeie vaar gehou het. Nou, dis bietjie taai sarkasme, of, dit is nie compliment nie, Nadia? Nee, dit is definitief nie compliment nie. Ek het al baie sikkes gehoor, vooral tussen groot mense, wat die een kwaad raak van die ander een, en hulle sê sikke goeders, die oeievaar moes jou eerder gehou het. Maar dis is snaaks, dat ek vind het baie snaaks, of nie snaaks nie, ek voel eintlik ontstellend is die woord, as mense so kwetsend oor mekaar kan wees. Jy weet, en eintlik baie keer is het oor nietighede. Die lewe is te kort, man. Het is lekker om te lewe. En elkeen kry sy ups en sy downs. Het julle ooit die story gehoor van die ou wat so moeilike werk het? En dan gaan hy huis toe nie aan. En dan is daar, dan kyk sy buurman om elke keer so. Dan sien hy, gaan staan eers onder die boom en hy vat aan die tak en goed. Ek weet nie veel die story gehoor het nie. Ja, ek het hom nog gehoor nie. En enig toe sê, en dan die ochend as hy weer uitkom, en vat hy weer aan die takke, en daar gaat hy werk toe. En enig toe sê, sy bierman vir hom, vertel my bykie, hoekom doen jy dit? Vat aan die boom, en hy sê, nee, ek vat nie aan die boom nie. Ek kom van die werk af my probleem, en ek hang daar op. En ek gaan sonder dit in die huis in. Morgenochtend, vat ek het weer, en gaan ek werk toe met dit. En dis die enige wat het kan doen nie. Jy moet dit aanleer. Daar is baie waar. Ja, dit beteken jy moet gelukkig in jouself wees. Ja. Dit is 'n groot ding. Maar interessant, ek het nou 'n boodskap gekry van iemand ook wat nou sê oor komplimente. Nou, kom ons gaan nou hoe om komplimente te gee. As jy druk iets positief uit, wat ons werklik voel. Moenie vlei nie, want as jy gaan vlei, dan soek jy iets uit dit uit en dan is dit vir jou eie voordeel. Wees natuurlik en moenie geforseerd klink nie. Praat in eerste persoon om betrokkenheid aan te dui en wees spesifiek en moenie oordryf nie. So moenie jy pap te dik aanmaak nie. Maar die boodskap wat ek nou gekry het sê, dit is maklik om verby iemand te loop en te sê, yes, jy het soveel gewig verloor. So, dit is 'n compliment in 'n mate, maar die ander persoon kan sensitief wees en hoorie wil jy nou eindelijk vir my sê, ek was vet. Maar sê dit eerder, as jy moet sê, jy het soveel gewig verloor, jy lyk fantasties. Ja. Sluit dit met iets baie positiefs af en dan maak jy seker daar is nie ongeruimdhede met wat jy bedoel het nie. En dit is precies mans, as jy vir julle vrouens so compliment wil gee, nie sê jy is moorde nie, sê net, jy lyk fantasties. Ja, yes, jy kry ons nou een levensles by jou dame. Ok, jy is reg. Nee, dit is waar. En jy moet dit bedoel en jy moet nederig bly. As jy complimente gee, bly nederig. Moet nie self iets daar uitsoek nie. Dan is het nie meer een compliment nie. Nou moet ek ook sê van ons Afrikaanse ouens, die ouens gee nogal baie in ons, ek weet nie, in ons omgeving, gee nogal baie complimente. Nee, dit is baie... En sonder om iets terug te verwag, die ouens gee complimente en het is mooi, weet, het is een goeie bedoeling. En ek, mens tel het nogal baie op, hoe die iemand geef vir iemand een compliment of so. So dit is nie asof het baie skaars is nie. Mens verleer dit per ty keer, maar ek tel het, mens tel het nogal baie op. Ek het al baie gedink as jy in een restaurant eet, en ek kom weer terug, dat is ek omdat ek so lief is vir eet, kom weer terug soon toe. Hoeveel van ons gaan rarig na die tyd, en steek net jou kop in die kombuis in, en sê, chef, well done. Want dis eindelijk hy wat het maak. Jy weet, die kelnerin of kelner is die frontline, en die vriendelike diens maak saak, maar op die ou einde kan sy vriendelik wees hoe sy wil. As jy nie lekker eet nie, dan gaan, jy gaan het verloor, want dit is dier om uit te eet, so jy wil nie kans afvat nie. Dit wat jy nou daar noem, my oudste, van klein tyd af, as hy geëet het, dan gaan sê hy dankie vir een wat die kos gemaakt het, en dit beteken dat hy baie keer by restaurante in die kombuis inloop, jy sê dan het my kwaad gemaakt, en ek probeer keer tot een vir my gesê het, los om dis 'n kind is opreg, uit die mond van die suigeling uit, en toe het ek om begin los, en eindelijk het hy nou,
uit soveel mense se dae en aande soveel verbeter. Maar weet, Nadia, dit sê baie van sy karakter ook. Laat hy besef dat het laat mense goed voel en hy wil mense dankie voor sê. Dit is so belangrik in die lewe en op die ouderdom is groot wysheid daai, hoor. Ach, hy het, ek kon daar nou dit, net toe hy begin het nou hier by Bertie Barnard. Die juffrou kon nie wag om dit vir my te vertel nie. Hy het, soos hy die nuwe maatjies maar ingekom het, nou sit hy in die klas, hy is redelik net, en hy was 2 weke daar, toe kom daar nog een nuwe kind in, en die juffrou sê, trek die masker van jou gezichtje af, dat ons allemaal kan zien hoe jy lyk. En hy trek het af, en shawl haak toe af, hy sê, oeg, maar jy is mooi. En hulle is tot vandag toe maatjies, en dan praat ek van 3 jaar terug. Ja, en die eerlijkheid, verstaan jy, die eerlijkheid. Die spontaniteit. Tyd, ja. Dit is wat een mens soek, is die spontane opmerking, want as jy dit, en dan weer eens, as jy voel, sê dit. As jy dit gaan oordink, gaan dit nie so spontaan klink nie. Maar dan, jees, ek haar het om te sê, maar, ek het nou die dag weer iets gelees, waar mense sê, jy weet, met al die wette en reels en goed wat daar is, is mans bang om sekere goed te sê. Wel, ek is baie keer, jy weet, jy is bang om vir 'n vrou iets te sê. Toe lees ek nou die dag een, toe sê hulle, dames moet net onthou dat mans wat jou complimenteer en vriendelik met jou is, flirt nie met jou nie. Dis 'n gentleman wat opreg bedoel. En ek weet nie of julle dit al ondervind het nie. Partykeer kry jy die gevoel as jy te vriendelik is met 'n vrou, en ek glo 'n vrou met 'n man veral ook, al twee kante toe, daar is die bybedoelings nie. Jy waardeer die een soos daai een is, het sy man of vrou. En dit is vir my belangrik. Maar ek kom in, voel albei partye so. Nou, dit is so. En die een kan het so sien, die ander een lees het anders, en dan weet hy daar gaan 'n bom ontplof iewers. Ja. Ek dink kom ons luister na Sacrifice van Elton John, nog een van Andersen. Dit was Elton John, se Sacrifice hier op Radio Fynbos. Terwyl ons so van komplimente gepraat het, wil ek baie dankie sê aan Octetel Fiber en dan natuurlijk Simply Wireless wat dit vir ons geïnstalleer het en dit is waarop Radio Fynbos hardloop. En nou, Jackie, gaan ons oorgaan na die onderhoud, inligting rakende elektrisiteit en solar vandag. Ja, nee, Nadia, ek dink dit is belangrik. Jy weet, ek praat hier baie keer oor die verlede nie, maar een ding wat ek kan sê, my pa het my sommer vroeg in my lewe geleer, jy hoef nie slim te wees nie, omring jou met slim mense. Nou daarvoor het ons nou Hannes hier vanmorgen, hy is die slim man, en hy gaan gepraat oor solar, oor elektrisiteit, oor wat ons mag doen en nie mag doen nie, en nou vraag ons heel eerste vir Hannes, wie mag elektriese werk doen, en wie kan onderhoude doen? As ek nou 'n backyard elektriesien is, kan ek instap en goed gaan doen. Het in die gebied hoor, Jackie, jy het nou gesê, slim mens, was dit nou compliment, of was nou satan? Maar voordat ons daar vraag gaan antwoord, moet ek dit doen. As iets in die huis breek, of nou met die level 6 krag, wat ons gehad het en so, mense is baie vinnig, okay, te benauwrig gemaakt word, en jy bel, en die eerste persoon wat jou kan help, vat jy dadelijk, en dit is nie noodwendig dat die persoon gekwalificeer is, om dit te kan doen nie. Ons is net te haastig, en ek weet, ek karring nou al lang vir solar, by my man, en dit kom net nie, dit gebeur net nie. En ek verstaan, na alles wat ek vandag gehoor het, en vroeger toe ons met Hannes gepraat het, ook verstaan ek hoekom hy so lang gevat het, om seker te maak, dat alles in plek is. En ek dink by die volgende vraag en antwoorde wat ons gaan kry en die gesels tussenin, gaan ons allemaal al die antwoorde kry wat ons nodig het om te kan bepaal wat ons moet gebruik, wie kan ons bel, wat het ons nodig. Weet jy, Jackie, dit is, ons het nou gesê, dit is een onderwerp wat op allemaal sy lippe nou deesda is en met die kragende betekenis wat Eskom wat so in die steek laat, is dit een groot probleem. As ou gaan kyk, die, vir al die boere en die ouwe mense was gewoond, die doen jou, maak jy goed self reg, weet, as jy, kundige ons is nie altyd nabij nie, dan die het soms self reg gemaakt, en baie van ons vervang met prop self, die doen seker goed self. Maar krag is energie, en mens moet het van die standpunt af sê, dit is veilig, maar is ook gevaarlik, weet, dit kan mens doodmaak, daar sal baie mense erg seer gekry die krag, so, dit is ook een mannekrag, het baie sterk reels, en kodes waaraan voldoende word.
As iemand in jou huis kom elektriese werk doen, moet hy geregistreer wees op 'n bannekrag en hy moet 'n bepaalde opleiding hê. So enige ou kan dit doen nie. Ou wat nou wat soms skielik net werk soek, kan nie nou of solar installeer of yskaste regmaak nie. En dit is so wyd dat as 'n ou elektriesien is, kan jy nie alles doen nie. Waar is 'n dokter? Jy kan net sekere goed doen, dan verwys jy. So 'n ou wat in 'n huis elektries doen, kan nie 'n motor of nie sommer ook 'n motor se krag doen. Jy weet, dis totaal uiteenlopend. So as jy nou iemand kry om jou huis te kom werk, is dit nogal bitter belangrik vir die kliënt, vir die eienaar, om seker te maak die ou kan die werk doen. En mense is nie altyd geneig om te vra as iemand by jou kom, hoor, is jy gekwalifiseerd? Kan jy die werk doen? Is jy by magte om dit te doen nie? Want as jy dit verkeerd doen, en ek sê ons selfs ervare ouens brand ons vingers baie mal waar jy goed installeer en omdat ons met energie werk, sê ek weer, is dit 'n kwessie waar jy goed met mekaar kan praat. Dis duur toerusting, dis tegnologie wat bykom, die tegnologie verbeter daagliks. So dit is 'n ding wat jy moet seker maak en hoe jy kan seker maak is as jy onseker is, want as jy kontrakteer by jou huis instap, jy aanvaar jy kan die werk doen en oor 2 maande kom jy agter, gits, my goed het nou skade of my goed werk nie. Jy kan plekke om seker te maak is by die munisipaliteit. Ou kan die munisipale kantore bel en by die elektriese afdeling hoor, is hierdie ou geregistreer? Jy kan fisies vir die kontrakteur vra, jy is heelmaal by magte en die kontrakteur sal nie snaak dink, jy van vrou, hoorie, maar is jy, kan ek jou registrasie dokument sien? Jy moet by Marekrag geregistreer wees, dit is 'n registrasie wat jaarliks hernie moet word. En dan kan jy ook 'n instansie bel, dis instant die elektriese aannemersvereniging, in Engels is dit beter bekend as die ECA. Electrical Contractors Association. Daar behoort so 4000 elektriese kontrakteurs in Suid-Afrika behoort in die vereniging. Dit is 'n vereniging met mag. Jou goeie kontrakteurs oor die algemeen behoort ook aan die vereniging. Daar's gereeld vergaderings, daar's gereeld opleidingssessies, nuwe inligting word bespreek, kodes word hanteer. Want elektriesien wat in die ou dae nog die rooi seël gehad het, kom uit 'n sekere skool uit. En dan as 'n kontrakteur te registreer, moet jy ook die kode aan voldoen. En jy moet eksamens aflê en daai toetse slaag en dit is 'n bitter moeilike ding. Die ingenieurs moet dit ook doen. So ouens wat wel werk mag doen, is daar so 4 kategorieë van ouens wat die werk mag doen. Jy kry 'n enkelfase toetser. Hy mag net op enkelfase installasie doen. Ons sal nou 'n bietjie daaroor raak ook. Hulle mag nie solar, er is nie by magte om solar te installeer nie. En jy, daar is nou wille goed in die gang in die markie. Baie mense kry skade oor goed wat nie reg installeer is nie. Dan kry jy installasie elektriesien wat jou gemiddelde elektriesien is en dan kry jy meester elektriesien. Nou die installasie elektriesien, die meester elektriesien en die en ingenieur, as hy geregistreer het as 'n kontrakteur, moet hy ook aan sekere goed voldoen, kan installasies doen. En hoekom hy geregistreer moet wees, hy moet sy werk afteken. En dit is nou eintlik 'n ironiese ding, as 'n kontrakteur by jou huis kom en hy vervang 'n element van 'n geyser of 'n tydskakelaar op 'n bord, of hy vervang 'n skakelaar, of net 'n muurprop wat gebrand het, dan moet hy na regte vir jou sertifikaat uitreik. Dis wat die mannekrag beroepsvulligheidwet sê. Dit is nou interessant, want ons spot nou al, van as iets gaan in die huis, weet jy, YouTube dit en doen dit self. En duidelik, ek dink jy maak groter moeilikheid vir jou in die lang duur as jy dit self doen en nie die regte persoon uitkry nie. Kyk wat gebeur, hoekom die elektriese sertifikaat so belangrik is nie, is as 'n ou iemand kry wat nie kan, wat dit nie by magte is en hy kan nie die werk sertifiseer nie. En daar kom nou skade, jou huis brand af of iemand kry seer, dan kom regsgeding in goed na die tyd. Die versekering al hoe meer en meer keer eise af as die werk nie gesertifiseer is nie. Want as jy werk sertifiseer, dan voldoen jy aan die SABS kode. Dus die elektriese kode is 10142. Dit is die baie spraak van die so groen boekie, dis die Bybel van die elektriesiens. As mens dit nou so kan stel. Maar alle werk wat gedoen moet word, moet aan daai standaard voldoen. En dis ook 'n kode wat gereeld verander. Nou die voordeel is by die elektriese vereniging, al die lede word in baie streng dissipline onderwerp. En weet, as 'n kliënt klagtes het, kan hy wel ook klagtes gaan lê. As die kliënt nou regtig 'n probleem het, kan hy klagte gaan lê by Mannekrag, by die bedingingsraad, daar's 'n kantoor in George, en ook by die munisipaliteit.
en ook by die elektriese vereniging. Dis nogal regtig 'n vereniging wat hy ook kan uitvind, is die lid geregistreer, het hy navraag, het hy enige geskiedenis, en dan ook kontrakteurs wat by die vereniging geregistreer is, nee, het ook 'n waarborg van werkskema. As ek nou so oorkom, of ek kan nie my werk klaarmaak nie, of daar swak vakmanskap aan my kant, dan is daar 'n versekering wat die werk kan voltooi vir die kliënt. So, dan is bykie gemoedsrus ook. So, dit is altyd goed om 'n kontrakteur te kry wat by die elektriese vereniging geregistreer het. Dit is baie belangrik dat mense dit ook weet. Want in enige bedrijf is daar ons wat ook maar droog maak. In enige bedrijf is daar ons wat foute maak. Weet, dit is, ons werk met energie en ons werk met goed wat dageliks verander. So, ons leer dageliks nog. En nou, vooral met die nieuwe solar, met die nieuwe type van alternatiewe krag wat inkom, is dit so dynamisch, dit bly verander, en die produkte bly verbeter, maar daar is ook swak toerusting, en daar is ook swak vakmanskap in die land beskikbaar. En ek dink ook, dis, as het kom by elektrisiteit, dis nie een klein dingetjie wat kan verkeerd gaan, nie. Dit kan levenskos eindelijk op jou einde. Jy praat nou so, nie, ek het op een stadium, ons het nou by die vereniging hanteer, en ek hier terug ook, het in Johannesburg, die ou boere, ek sê die ou boere, die ouer geslag, ons ken die systeem van backfeed, waar jy kragopwekker aan sit, en jy druk om by kragprop in die huis in, en dan het jy krag so. Dit is bitter gevaarlik. Baie mense doen dit nog steeds, en kom oor die weg so, maar een kontrakteur mag het glad nie doen nie. Daar is bepaalde skakeltuig en oorswaai toerusting wat jy moet gebruik. Nou wat in geval gebeur het, daar is nou massieve hofgeding in die gang, daar is ou dood so. Hulle het die kragopwekker in die huis so ingekoppel, en toe het iemand anders gekom en Eskom aangesit, en Eskom het aangekom. So jy het een ontploffing. Jy het letterlik Eskom teen een kragopwekker. En as jy een groot kragopwekker het, dan, en daar wat ou na by die kragopwekker gestaan, toe dit gebeur het, en hy is doorlede. So, krag kan dodelik wees. Krag is baie veilig. Ek sê altyd, mense moet nie bang wees vir krag nie, maar jy moet respek hê vir krag. Want daai blinde simbok byt baie seer. Ja, en ek dink, vooral hier so in ons omgeving, en Radio Fynbos luisteraars, dis ongelooflike inligting, interessante inligting hierdie wat gedeel word, en baie van die goedvatters was vanzelfsprekend, soos wat dan is nou genoem met die kragopwekker in jou plak sit en jy staart om. Ek glo nie ons as leke besef die erns van die saak nie. En ja, ek het so rukkie terug het ons gepraat, ek dink eerste amper ons eerste talk na daar oor assurantie, en assurantie begin al meer en meer sê, nee, met die dip van die krag verseker ons sekere goed nie meer nie. Ek het so bykie gaan navorsing doen, en paar maar ons gepraat in die versekeringsbedrijf, huidiglik, meeste van hulle met wie ek gepraat het, sê, alleenlik as die hele netwerk, kragnetwerk kollaps, verseker hulle dit nie, maar nog steeds surges, is dit die woord, Hannes, hier slim manne? Stevene, ja. Ja, sal hulle nog dek, behalwe as dit nie so geskryf is in die contract wat jy het met hulle nie, of whatever. So, ek dink is baie insiggewend, dan is goed wat ons nie weet nie, wat ons moet weet. Skies, jylle wat so gepraat het oor die kragopwekkers, ek is redelijk skrikkerig vir dit, want my man was terug Pretoria toe, en ons het die kragopwekker aangehad. En my kind kom in, maar hy was hysterisch, daar swart rook wat uitkom, en tot vandag toe weet ek nie wat daar gebeur het nie, maar ek gaan by sê, die ding staan ook net so tot vandag toe, ek het nog nooit vir jou aangesit nie. Ja, goed, weet, dis my enige ding, kragopwekkers moet gereeld gediens word ook. Daar is 10-10 in een vuilfilter, of net een technische ding wat ouwens en ouwens opstel baie wat het kan diens. Maar net, dit is nou glad nie verband met krag nie, maar so dat ek hier terug op stil baie, het Tannie die kragopwekker wou gaan afsit, en hy was in een toespasie in die motorhuis. Sy het van die dampe opgevang en flauw geword. En as hulle aan die partij gekry het nie, was het fataal geweest. So daar is bepaalde weet maniere hoe die goed gedoen moet word, en dit is veilig, maar dit kan net so gauw dodelik raak. So hy moet maar net respect hê vir die goed, maar dis toerusting wat ons kan gebruik, dis om ons, maar hy moet weet, energie is dynamisch, en krag wat vloei, of het nou krag is van wind af, of van water af, of van son, of van batterije af, of van Eskom af, dis krag. En hy is veilig, maar mens moet respect hê vir hom. Wat as ek dink jy het so geraak aan die onderwerp van solar en inverter installering, wat ek kan aflei is, laat nie enige ou kan inloop en dit sommer kom doen nie. Jy kry mis cowboys wat dit doen.
Weet jy, Jakkie, ons kom achter elke tweede ou wat 'n nuwe besigheid soek, dus dit is 'n baie winsgewende besigheid nou. Baie maatskappye sukkel om voorraad in te bring. So baie ouens wat, ek in 'n verskil te wees of ek het bewoord, maar baie ouens wat 'n bietjie rekenaarkennis het of 'n bietjie besigheidskennis, agtergrond het, begin wil dit goed installeer. Daar is verskriklik baie sisteme. Nie almal is noodwendig van swak gehalte nie, daar is baie goeie goed ook. Ek persoonlik verkies om met 'n sekere soort te werk, want dit word in Nederland gemaak, dit is vervaardig vir marine gehalte, so hier by ons met die roes. So as allerlei faktore wat jy moet agneem, weet dat jy nie vir die ding installeer nou 2 jaar, 3 jaar, begin jy die goed nou skade kry nie, en dit is wat nou begin gebeur, baie mense begin nou klaar, goed is geïnstalleer, en nou werk dit nie reg nie. En dis 'n voortdurende ding om dit te bly opgradeer. Net soos met enige krag in enige huis, of ek nou by jou een lig kom vervang, en of ek nou solar kom installeer, het is elektriese werk. En het is baie belangrik om te weet, kliënte moet seker maak, want die versekering nee, sê ook, die uiteindelike verantwoordelikheid lê by die kliënt. Nie by die ou wat het geïnstalleer het. Nee. Mm. Hy sal met paas staan wat gedoen is, dit is absoluut so, maar die punt is, die kliënt is die verantwoordelike persoon op die einde van die dag. Mm. Nou is dit dieselfde, duidelik om te sê, installatie elektriesien en een meester elektriesien mag dit installeer. Andere ons mag nie, soos een enkelfase toetser mag nie op 3-fase toerusting werk nie. Hy het nie die type kwalifikasie nie. En as ek dieselfde dit sê, dan sê ek ook, dan moet een certificaat uitgereik word. Baie municipaliteite, ons municipaliteit is in die proces om dit in plek te sit. In Engels noem hulle dit small scale embedded generating document. So 12 bladsy document wat ingevul moet word, dat die municipaliteit kan seker wees, wat sy systeem het jy, want daar is nou alreeds 'n grootes krag wat opgewek word, en op 'n stadium gaan ons krag kan terugvoer in die elektrische stelsel in. So hulle moet voorsiening maak vir weet, is, as jou krag af is, of as hulle krag af is, voer jy nie nog krag terug nie. Want nou kan Eskom afwees, maar jy voer nog krag in. So nou kom Eskom sy ouens, hulle kom werk op die lyne en hulle word geskop. So daar's baie spesifieke riglyne hoe die goed gedoen moet word. En as dit nie reg gedoen word, nie kan jou toerusting in jou huis seer kry. Mense kan seer kry. So vir 'n systeem wat uitgereik, wat geïnstalleer is, en die wet is baie duidelik, die ou wat hom installeer, moet 'n sertifikaat uitreik vir hom. En ons kry ook baie dat ouens koop die goed self en wil dit dan installeer en dan moet vraag net een geregistreerde persoon om dit af te teken, dis onwettig. Dit mag nie gebeur nie en mannekrag is baie duidelik daaroor. So die ou wat die ding installeer moet hom sertifiseer en die versekering is dan gelukkig en dan vaar so dokument. Die verdere dokument wat ook moet kom is maar net vir die munisipaliteit om hulle beramings te doen en dan ook seker te wees die goed wat geïnstalleer is voldoende standaard. In die Kaap byvoorbeeld, en dit gaan waar spesiale minute kom ook, is daar net sekere omsetters, inverters, omsetters wat goed gekeer is. Jy kan nie enige ding insit nie. Hulle aanvaar net 'n sekere kategorie en hulle het 'n lys van goed. So, ou moet ook seker maak dat die toerusting reg is. Want as ou praat oor solar, dit is so wye veld. En ek sê, mens kan so gauw op tone trap en mens kan so gauw in die verkeerde veld in beweeg. Want as een mens een solar systeem, dit is nie een ding wat jy van die rak afkoop en jy installeer hom nie. Weet, daar is een paar verskillende systeme, jy moet die kliënse behoefte bepaal. En dan moet jy even wat wil hy doen daarmee. Want nou, mens moet in die selle asem sê, solar en alternatieve kracht is een bestuurstelsel. Jy kan nie nou vir jou klompie batterijen goed in jou huis in sit, en nou gaan sit jy haardroers en stove en als ek goed opneem, morgen is jou batterijen pap nie. En jy weet, daar is soveel faktore wat hier ter sprake kom. As jy vir 2 of 3 dagen die son het nie, het jy ook een probleem. Weet, dan beteken daai batterij niks nie. En as jy nou gaan kyk na die toerusting wat betrokke is nie, uit die omsetter. As jy nou vat, as jy breek die goed op, jy het die omsetter, die inverter, wat nou die krag omset van son na batterij na 220 toe, wat ons in die huise gebruik. So jy die omsetter. Dan het jy panele wat die son oes en dit gebruik om die batterij te laai en in dagtijd gebruik jy die selfe sonenergie om jou toerusting in jou huis te hardloop. Ons het hier so'n systeem al geïnstalleer vir mense op plase waar hulle inkomste 'n bakkery is. So hulle hardloop 2 oonde van die son af van die dag. So, maar jy moet dit bestuur. Jy kan nie vanaand 7 uur op jou batterye 2 oonde hardloop nie. Dan kry jy batterye. Dit is ook 'n groot gesprek, want jy kry
diep cyclus batterye, jy kry hoë cyclus batterye, en ons sit vreemde goed op, en daarna ruk jy kom achter maar het werk nie, dan kom jy achter maar hier is nou hoë cyclus batterye, wat vir vragmotors en goed bedoel. Dan in batterye kry jy lithium batterye, jy kry soutsuur, daar is hele paar, en lithium is op hierdie stadium die gewildste van alles, lithium ion, lithium yster, en dit is van jou beste, daar sal weer sprake die technologie verbeter, daar gaan weer lyk of daar weer goed in hulle plek kom. Wind is een baie, baie goeie bijvoeging, so daar is een klomp goed waarna jy moet kyk, en hierdie goed moet mekaar praat. En dan een van die belangrikste dele van al hierdie goed is beveiliging. Ons het nou gesê, by solar is beveiliging, maar selfs in jou huis, oor hierdie stievinge, ons sit al meer en meer vir die ouens op hulle verdeelborde in die huis, krachtstievinge, surges, wat keer, want ons krachtstasies is nie bedoel om so baie aan en afgesit te word nie. En dan as die kracht aankom, dan maak jy die pieke, spikes, en dit maak jou ijskaste, TV's en elektroniese toerusting baie seer. So as jy nou hierdie, hulle noem het surge protection, beskerming opzet. Nou, volgens wet moet ons by solar systeem, die alternatieve kracht, moet jy gelijkstroom en wisselstroom beskerming opzet. So, dit is een hele systeem. So, as een ou systeem wil inzet, dan weet, in het kost een ou rand waar, dan moet ou verstaan, daar is bepaalde goed waarmee jy saam gaan. Dit is nie net een ding, jy kom van die raak af en jy sit om in. Jy moet ook vir mekaar sê, jy kry systeme so, wat geïncorporeer word in jou huis, wat jy dan in jou hele huis op het, of jy net jou ligte wil opzet, of jy net een sekere deel proppen, soos jou wifi en jou tv wil aan, of jy dat jou hele huis wil opzet. En dan begin jy sê, maar batterije kan jou kost enig iets van R20.000 na oor R1 miljoen te batterij. So dit hang op wat jou behoefte is. Dit is bitter belangrik dat mense dit moet gaan bepaal, en dan moet die systeem ontwerp word daarvoor. Ja, Hannes, dis een mond vol, en Nadia, ek is een leek, ek is seker Adriaan Hoop, ons technische assistent of ingenieur, luister daar achter Adriaan. Dit is verskriklik interessant, Hannes, en insiggewend, wat definitief vir my, en voor ons by Hannes hoor, wat is sacrifice story, het hy ook nou die dag vir my iets genoem, wat ek wonder hoeveel mense weet het, dat jy, is dit een DB board wat jy het noem? Ja, verdeelbord, ja. Verdeelbord ja, moet gedienst word. Ja. hy moet gedienst word, want Hannes het my laat verstaan, dat die koper sag en hy krimp. Of hy... Ja, wat gebeur is, kyk, kracht wat gebruik word, is energie wat vloei. En dit veroorzaak hitte. Nou, koper is een van jou beste geleiers van elektrisiteit. Maar een van koper sy eenskappe is, as hy warm word, word hy sag. So met die hitte word hy ook sag. Nou, as mens gaan kyk, koperdraad is baie keer gevleg, of is het klompie aarde in een draad. En dit word sag. So ou moet hy jou verdeelbord mag gereeld so eenmaal een jaar, eenmaal in twee jaar, deur gaan stof wegvat en net aandraai, en net seker te maak, alles is vas. Want losconnecties veroorzaak hitte, en dit kan een brand veroorzaak. Dit is om nou vat, hoeveel mense doen dit eindelijk? Want ek kan nie denk dat ons het een keer gedoen het nie, van my kinderjare af. Selfs. Ja, nee, hy nou die dag toe hy daar by my iets kom doen, toe hy my nou vastgedraai, en dis verbasend hoeveel draaie moes hy draai, dit klink nou nie reg wat ek sê nie, maar ek was verstom gewees, want ja, ons is nou al lang, 20 jaar amper aan die huis, nog nooit dit gedoen nie. Ja, dit is nie te sê het gaan loskom nie, maar dit is een ding wat maar gedienst moet word, dit is een ding wat gebruik word, want energie is maar een ding wat hy verbruik jou koper, hy verbruik, dit is een ding wat net gediens moet word, dit is bitter belangrik, en min mense weet het, en dit is nie rechtig iets wat die ou sommer lees, of weet, het is maar goed wat die ou die jare met nota van maak, my kar moet gediens word, ek moet my huis op diens. Maar dit is soos een kar, jy moet jou kar gereeld laat diens, anders gaan hy mee gee op die ou einde, en ek denk, dit is seker die selfde met dit. Hoor die Nadia, nou sal ons na die story luister van sacrifice, of denk jy is te sensitief? Ek denk dit is een goeie plan, maar voordat ons na dit luister, met alles wat enige sê van die wetgeving en wat gedoen moet word en mense wat bykie jip hou, en die onus lê op die kliënt. Nou, ignorance of the law is not an excuse. Baie waar. So, wat is sacrifice story? Nee, dis net een lekker luister liekie. Die vrou in my lewe, Tine Marie, is vir haar verskriklik mooi liekie en toe ons nou luister op een stadium, dink ek, maar dit is net rechtig mooi, so daar is geen rarige betekenis nie, dit is net een lekker luisterlikkie en miskien sommer lekker dans op hom ook. Nou. Allemaal het al likkies wat, dit is net een lekker luister, lekker keier, lekker danslikkie. En dan is daar partij wat jy terugvat, ook na start 6 toe of graad 8 vandag. Ja,
Dis waar. Musiek bring altyd memories. Memories. Maar voordat ons aangaan, ek dink hierdie is wanneer laas het jy Chris Chameleon gehoor? Baie lank laas. En hierdie is een van my gunstelinge van hom. Jy het my gekerang. En dit was foto's van Dodo. Nou, Dodo het hierdie jaar die hoomtoekennings gewen, die vir die nieuwe komeling vir die jaar. En ek dink, dit is nou een show wat ek nog baie graag wil gaan sien. Ek is mal oor sy muziek. Lekker muziek, ja. Ek kom nou net gauw terug na ander ietsie toe wat vir my snaaks is. En dit is, jy is in Suid-Afrika wanneer die mense die volgende doen, hulle noem een swemkostuum een kozie, dan weet jy nie, dit is een Suid-Afrikaner wat daar praat. Of lipsalf sal altyd lip iced bly. En ek dink die belangrikste een is, elke dag is een braaidag. Ja, dit is een waardevol een daai. Weet jy, ek sou so praat nie, dan oor solar en goed, en ons praat oor die klomp komponente, weet, dan sal panele, en wat ook moet bykom, en dan kan jy nog een kragopwekker bijvoeg, weet, en dan kan jy die kragopwekker automatisch laat aansit, jy kan besluit met oorswaaiskakel, wil jy hom self aansit, wil jy hom op sekere tye aansit, so, dis een hele bestuurstelsel, en as ek sê, dis een bestuurstelsel, dan is solar of alternatieve krag as sulks, is een bestuurstelsel. Jy kan nie nou vir jou paar batterijen opsit en nou wil jy jou harddroers en goed hardloop of jy wil een ketel hardloop nie. Elemente oor die algemeen is nie baie goed vir batterijen nie, maar daar is systeme wat ontwerp is daarvoor. As jy nou praat oor panele en goed ook, daar is verskillende, by die ontwerp van die ding, moet jy in gedagte hou, daar is verskillende type dakke, daar is steels, daar is cement, daar is asbest, in die helling van die dakke, dit is belangrijk, ons het baie son in Suid-Afrika, ons is bevoorrecht, so dit is ook om panele so goed werk. Maar weet, net van interessantheid, in Stilbaai specifiek, het ons in somermaande, hier in piek december, het ons een goeie 12 ure effectieve son per dag. Maar in die winter gaan hy na so min as 3 ure per dag effectieve son toe. En dit beïnvloed, as jy nie die rechte panele of die rechte hoeken of die rechte installatie het nie, laat jou systeem nie reg gaan werk nie. Ek dink dis iets, want baie mense sê, hulle wil jy altemaal op de grid gaan, en dit gaan nie moontlik wees dan net met son panele in die winter eindelijk nie. As jy jou systeem reg bestuur, kan jy, want weet, as jou kookbehoeftes op gas doen, en jy het jou lichte, en goed, dan kan jy baie ver kom, en jy hoef nie so baie groot systeem in te sit nie. Maar het is duur, en dit moet ontwerp word, dus het is so belangrijk om die rechte persoon te kry, om die ding vir jou te ontwerp. En ek sê weer, as die publiek wil navraag doen, want baie mense vraag, baie van ons, maar waar doen ek navraag? Ek het net klaar die ding installeer, en nou kom ek achter, ek het een probleem. Weet die elektrische vereniging, hulle webteiste is EKASA, E-C-A-S-A, E-C-A-S-A.co.za. Het is een publieke ding, jy kan daar op gaan, daar is interessante artikels om te lees, mense kan meer inlichting kry, hulle kan uitvind baas contracteurs wat bewese contracteurs is, wat ou weet, jy gaan nie seker nie. En saam met wat ou kan sê, so contracteur, loop dan die pad saam met jou. Hy dien die ding na die tyd vir jou, weet, en hy gee raad, en ek het bijvoorbeeld al my systeme wat ek geïnstalleer het, ek op my foon, so ek kan saam met klente kyk as daar fout is. So dit is, hierdie technologie op hierdie goed is ongelooflik, en dit is, dit bly verander. Weet, dis hoekom die contracteurs wat hierdie goed doen, gaan gereeld vir opleiding. Jy kan nie nou sekers opgeleid klaar nie, jy moet maar voortdurend bybly. Ja, jy het nou ook die helling genoem van die dakke en so, want ek nou van 'n paar mense al gehoor wat hulle by dit af en hulle betaal vir ten duurste vir solar en dan kry hulle glad nie eers naast en by of die helfte uit wat hulle wou gehad het nie. En as iemand anders dan kom kyk, dan sit die heeltemal verkeerd geïnstalleer dat hy skaars son kry. Ja, ek weet, in die ding is, allemaal adverteer die is daar, en dit, vooral as jy leek is, lyk het indrukwekkend. Net nie noodwendig is dit functioneel vir jou nie. So ek dink dis waar wat, of ek dink nie so nie, dit is so dat krye ou wat heel tyd opgelei bly. Jy weet, dit is soos een IT ou, hy kan nie IT en morgens, hy klaar, as elke, ek weet nie, nou en dan moet hulle opleidingskursus, en ek geloof julle gaan dit ook deur aan is. Ja, constant. En ons beleef verskriklik baie, dit kost ons een arm en een been, om die rechte toerusting te, om die toetse uit te kan voer, om kursusse by te woon, want hulle kry kundige ouwens, baie keer ouwens wat uit die fabrieke uitkom,
om die inligting voor ons te kom gee. Want die goed is regtig hoogte technologies. Dit is nie 'n kwessie van jy prop by meer prop en hy werk nie. Hierdie goed moet bestuur word, hy moet geprogrammeer word. As jy bijvoorbeeld, eenvoudige voorbeeld, nie die regte batterye, die regte grootte of die regte soort vir jou applikasie insit nie, dan hou die batterye nie lang nie. Hy kan wel vir 10 jaar gewaarborg wees. Maar hy gaan jou 2 of 3 jaar hou, dan moet jy het vervang, en dis dier kostes. Weet, so jy met jou systeem so ontwerp ook, dat jy jou batterij sy leven kan verleng. Die so, maximum uit het. Ja, dis regtige bestuurstelsel. En hy moet besef, of jy nou self kracht opwek, met solar goede, en of jy het nou van Eskom kry, dit is kracht. En mens moet respect hier daarvoor. Jy het vroeger genoem wind. Nou, ek het nou baie mense gehoor noem wat, as ons sê ons wil solar gaan, en sê hulle wacht net nog een rukkie, die windturbine soos op pad. Wat jy dit by jou huis gaan, kan dat installeer op jou en so. Hoe waar het is, weet ek nie, ek nog niks van het gelees of gesien nie. Weet jy, wind is een baie goeie optie, ons het baie wind vir al die briekus, maar dit is ook een geweldige probleem, want jy het ook besoedeling wat saam het gaan, jy het geraasbesoedeling. As jy nie regte goed reg installeer nie, dan gaan jou bure kla, weet, net soos een kragopwekker, en ook die natuur, so daar is baie mense wat, die gesprek is nog lang nie afgehandel nie. Ek en het kliënt van my probeer nou vir hom een windturbine opzet, maar dit is nie so eenvoudig nie, want ons het, hier is mense in Suid-Afrika wat het vervaardig, ons het een baie grote opgezet hier in Blombos, dit werk soos een droom, en die roes is een geweldige effect, en die kleiner is wat mense by huise kan opzet, is nog nie so bewese. As ek nou praktiese voorbeeld kan gebruik, een kliënt hier op die Blombospad het omtrent 7 van die kleinkies op sy plaas. En verlangkal, ook self gedoen, het werk so droom, maar hy met die goed elke paar maanden afval, dan moet hy rollaars oorgedoen word. Die goed is nog nie bewese nie, maar wind is a geweldige sterk item wat ons kan gebruik. Maar ja, ek denk nie, jy moet wacht vir windturbines nie, bepaalde munisipaliteite het baie sterk reels daaroor. Ek weet in die Kaap, wat nou al ons ver voor is met sekere beplanning, maar sekere plekke kan jy het nie opsit nie. Sekere wooneenhede wat nie meer die komplekse, wat dit nie opkom nie. Want as lemmetersprake, weet, voels, kan seker hy, so daar is alder een sikke goed wat in gedachte moet hou, maar ons kan het nog opsit. Stilbaai munisipaliteit het nie, nog nie reels daaroor nie. Dit is wel een ding wat onderzoek moet word, maar weer eens, ons bly by een plek wat roes het. Hierdie seelig is rof op hierdie goed. Maar jy genoem nou, dit, ja, okay, ek verstaan nie roes, maar die voels, die lemme. Ons het eile hier, ek meen, waar anders krijg so baie eile? Dis, en selfs die vleermuis in die aand, ek weet een paar mense gril vir hulle en goeders, maar ek dink is nogal amazing om hulle dop te hou. Maar vir die wildlewe is dit vir my ook nie. Maar dan moet ek in die selle asem sê nie, daar is nou al soveel soorte, daar is, die windturbine is al so verander, daar is nie meer net met die lemme nie, daar is nou al van hulle wat platter is, wat half soos een driehoek, piramidekie van op die grond kan staan, op die gelig kan word, wat veilig is, so daar is baie maniere om te beskerm, so, mense kom om die natuurding, dit hoef glad nie skadelik vir die omgeving te wees nie, en teenoor kan het baie goed benut. Ja, ek dink wat baie belangrik is op die ou einde, natuurlijk is die koste. Jy weet, jy gaan die 2 kostes teen mekaar afspeel en sê, okay, windturbine kost my soveel en sonpanele kost my soveel en dan moet jy, soos jy terecht sê, onthou die diens van die ding, wat er ever ene van die 2 jy kies. Daai kostes moet jy op die lang termijn insluit in jou business plan, as ek het so kan noem. Nee, dat is absoluut waar, want jy weet, elke kliënt het sy eie persoonlijke behoefte. Ek het 3 fase systeem met 3 omsetters installeer vir ou wat 3 fase kracht het. En weet, as jy gaan kyk, ideale systeem bestaan uit sterk omsetter, sterk batterye, genoeg panele om hierdie goed te laai en dan gebruik in die dag te kan verseker, dat jy kan jou onkoste by die munisipaliteit en by Eskom afbring. En dat jy miskien helemaal van die stelsel kan afgaan en jou eie kracht kan hê. Weet, en samen dat jy die panele en dan jy een krachtopwekker, wat of self aankom, dis die ideale systeem. En dan kan jy, hoekom jy die goed ook so belangrik is, om dit recht te bestuur is, Eskom word gekoppel aan die systeem. So hierdie systeem, kyk heeltyd na Eskom, hy gebruik hom as 'n verwysingspunt.
So dat jy kan weet, kom ons nou af, gaan oor. En hierdie goed gaan so foutloos oor, jy sien amper nie sit nik in jou ligte nie. En so baie mense weet nie eers van kragonderbrekings nie. Maar dit moet reg gedoen word. Jy weet, en dit is ook so belangrik dat die systeem moet ontwerp word. Ek kan nie net steem mekaar flans en dink hy gaan werk nie. Ja, ek is bly Hannes het vir die Radio Fynbos luisteraars gesê waar om meer te uit te vind, die website wat jy genoem het, is belangrik. Mense kan nou navorsing doen en omdat ons nie bewus was van al die reels nie, gaan ons definitief nou meer gefokus wees om te sê, voor die assurantie ons laat fokus op die ou einde, negatief laat fokus, kan ons het nou vooraf bepaal en sê vir die ou, okay, ek wil amper sê Nadia, die afkorting COC het 'n baswoord geword, ek het nooit geweet wat het is nie, Certificate of Compliance, strykel my woorde, ek het nooit geweet nie, nou, dink ek is allemaal bewus, hoorie, ons vat nie die kans nie, die ou wat, dit, hy moet vir ons so'n certificaat kan uitrek, ek het dit gedoen met die gas, ek het nie eens geweet, ek moet so iets heen nie, en die ou nader na my toe gekom self en gesê, ek het vergeet om vir jou certificaat te gee, en ek was baie dankbaar, want ek sou nooit geweet het nie. Ja, weet in die gemoedsrus wat die kliënte het, wat die eienaar het, is as iemand een certificaat uitreik, dan vat hy verantwoordelikheid vir die werk wat hy gedoen het. So ek kan teruggaan na die auto en sê, maar hoorie, maar hier is nou fout. Weet, en daar kan nasorg gedoen word of dit kan reggestel word. En dis ook om, dis belangrik dat instansie soos die elektriese vereniging is, soos die munisipaliteit. Kliënte kan door die vorige munisipaliteit bel en hoor, is hierdie ou wat my nou wil kom werk, is hy geregistreer by die munisipaliteit. Ons moet by hulle ook registreer. Met hulle weet tenminste, maar hierdie ou kan nie werk doen of kan nie die ou werk doen. En as hy nog steeds onzeker is, vraag die contracteer self. Maar ek moet sê, die elektriese vereniging is regtig een baie betrouwbare bron om vir kliënte gemoedsrus te gee, want die goed is dier. Solar en selfs krag en huise, dit is dier toerusting. So ek wil seker maak, die goed gaan my dan om 'n paar jaar hou. Hannes, as kies toch, Nadia, ek hou aan die vraag vergeet. Jare terug toe lithium uitgekom het, is dit reg as ek sê, allemaal was bang hy raak warm en ontplof. Hulle het op 'n kol lithiumfone, selfone met batterye verbied op 'n vliegtuig. Dit is seker nie meer so nie, nee. Ja, nee, die tegnologie het helemaal verbeter. Hulle maak nou mengsels soos lithium yster, lithium ion en alle samenstellings. Ek moet ook sê dat lithium is op hierdie stadium die meest gewilste van alles. Ons vermoed daar gaan iets in sy plek kom, wat goedkoper is, want lithium is dier. As hy ook gaan kyk hoe dier het is om lithium te vervaardig, ongelooflik dier. Maar dit is op hierdie stadium vir ons die beste rugsteen. Want alternatieve krag, solarkrag, gaan oor gemoedsrus. Ek weet, ek het vanavond krag, of ek het ligte as die krag af is. So baie ons het vir spesifieke behoefte, hy het een produksielijn wat moet loop, wat nie kan staan nie. Baie mense in die huise, ek dink vir die meeste mense in die huise gaan het, tensie nou medische toerusting in jou huis het, wat het nou noodzakelijkheid is, is het eintlik net een gerief. Het is lekker, is goed om te weet, maar my krag loop, en dit gaan saam met dierkoste. Goed is nie goedkoop nie. En dit is maar beter om in plaas van goedkoop contracteers te kry, iemand te kry wat sy sout werd is, en wat jy weet, wat al een bykie van een rekord het. Want dit is so dynamische veld, selfs die contracteers moet bly opgeskerp, voortdurend opgeskerp bly, om by te bly, want die tegnologie bly verander. Ek het vanmorgen so 'n story gelees, of geluister vannacht, en ek het toe gewonder aan jou, Hannes, as jy in 'n supermarkse gange loop, stop die ouwens jou betek hier en sê, hoorie Hannes, ek het hierdie fout en daai fout. En hoekom ek dit vra, die story wat ek vanmorgen geluister het na, het die man vertel onder andere, dat dit gebeur met dokters, jy weet, en even prokureurs. Hulle loop in die gange en dan stop hulle gou, en hulle sê, toe die ou kom toe by die dokter, wat in die gang loop, en hy sê vir die dokter, net so oomlik asseblief, man, ek weet nie wat fout nie, my voorste tanden is geel, en ek krij dit nie af nie. Sê die dokter vir hom, jong, met dit wat so lyk, dra breindas by jou kleren. Is dit sarkasties, Nadia, of is dit grap? Dit is een baie vinnige diagnose. Nee, dit is waar. Ek moet sê, ek het al een klein boekie bij my wat ek dra, want ek onthou nie alles nie, en het is rechtig, hierdie tannie en die oom, en die klein, onthou goed van die, asblief, ek moet dit gedoen hee, en is dankbaar af, maar het is so, ja. Partykeer as jy in die aand by die huis kom, is iemand dankbaar, jy kan net rustig sit, en net bykie ontspan. En jou foon afsit. Ek dink jy kry tyd om dit te doen, nie? Ja,
Gelukkig waar ik blij is, die zijn niet altijd zo scherp nie, so ek mis by die oproepen. Eerlijk, stilbaars die sein, is nooit so. Straks nog gepraat van cellfoon sein hier, so, toe ons, toe ek nou, lang terug is dit, 16 jaar terug hier begin vakantie hou, was MTN met my man, ek moes altijd op sy foon, ek praat van piggyback waar ek met hom connect, en dan het ek goeie sein gehad, en nou het het omgeruil, nou moet hy op my, en ek stel kom. Hoe dit verander, en dan as het moest bewolk is, en dan ook natuurlijk met die load shedding, en batterijen wat so afloop, en dan is partijtoring sit heeltemal dood. Nee, die hele krachtstelsel, ons moet net hoop, dit gaan beter raak, maar het gaan nog een baie lang tyd vat, dat het gaan verander, want daar is soveel goed wat geaffekteer word. Maar ek sien die Kaap, ek weet nie of julle gekyk het nie, die Kaap het die ek hou nogal van die dynamische burgemeester, hy is jong, het hy gesê, hulle is ernstig bezig, om die Kaap heeltemal load shedding vry te maak. Hy sê, dit gaan nog so 18 maanden, nie, maar dit, tenminste is daar planne, ja. En dit is vir ons belangrik. Ja, die lekker ding is, dit gaan by ons ook kom, daar is al municipaliteite wat reeds kracht terugkoop, ons genereer kracht en jou extra kracht gaan terug, en daar is baie bepaalde systeme, Kaapstad is al bekend daarvoor dat hulle betaal die visie die ons nie vir die kracht nie, maar dat is manier hulle compenseer. So, die ons, weet Port Elizabeth, municipaliteit, hulle betaal al die kracht terug van die mense. So, daar is municipaliteit, ek denk, bo in die noorde, is daar ook plekke wat het doen. So, dit, ons gaan ook volg, dit is nie meer lang nie, ons municipaliteit is bezig met plannen in die richting. Ek had nou, toe ons in Gauteng geblei het, het ons op die grid van die hospitaal geblei. So ons het nooit geweet wat is load shedding nie, en as die kracht wel af was, kon ons maar gaan kyk, die krachtkabels is gesteel. Goeie maatstaf, daai tyd al. Nee, dit was, maar dit, ek moet sê, dit was lekker, ek het glad nie load shedding geken nie. Ek moet sê, in die laatste tyd gaan dit nogal beter hier, so, ons hoop dit hou, ons het minder load shedding. Kijk, hier sit ons lekker in gesels vandag. Ons was bekommerd, want ons kan nie by een program hou nie, as gevolg van load shedding. Maar binnenkort, as ons solar het, dan kan ons aangaan, dan kan ons een lekker vaste program skep. Ek dink wat belangrik is ook, dis lekker om het allemaal te gesels, en ek dink Nadia, wat jy reg gekry het met Radio Fynbos, is of om die luistertal, ek sien mense van ander plekke, ver plekke, luister ook. Ek dink dis een pluimpie vir jou. Ek sien mense van Gauteng wat ons kontak en van Nysna en so. So dis lekker. Jy doen goed. En dan moet ek ook sê ons oorseese luisteraars, baie in Nieu-Seeland, Australië, selfs in Mexico. Dit is allemaal Suid-Afrikaners wat hier weg is, maar mense kan sommer duidelik sien hulle verlang terug. Ja, jou land bly jou land. Nee, is baie waar. Nee, en ek moet sê, ek het nou ek luister my radio ook op die internet, omdat ons nie baie lekker sterk syne goed het nie, is die internet enigste wat ek regtig kan luister, en ek het nou Radio Fynbos meer begin luister, die speellys is baie lekker, baie aangenaam muziek, so ek denk jy een keer gesê, dis lekker braai muziek, en lekker luister muziek, en dis absoluut so, en Afrikaanse muziek het so verbeter, ons Afrikaanse muziek is op baie goeie gehalte, en is lekker om te luister, weet, dit is baie lekker. Baie verander. Ja. Ek hou ook net sekere genres dit by gesê. Sorry. Ja, yeah. Oké, okay, Hannes, baie, baie dankie vir die inlichting. Ek dink, wel, ek het baie wijs geraak. Ek moet nou net al hierdie inlichting gaan verwerk, want ek is een van die ongeduldige mense, dat as ek nou iets wil ek het nou weer, ek gaan nie wacht he. So, ek sal nou maar twee keer dink voordat ek iets doen. En, oké? Okay? Ja, nee, Nadia, ek dink is belangrik om geduldig te wees. As jy die verkeerde ding doen, dan gaan jy skok kry. So, het wacht maar geduldig. Letterlik of vergeerlik. Ja, al twee dinge. En onthou net een ding, as jy rantsiemaatskappy is ongenadiglik as jou papierwerk die reg is. Ja, dit is baie waar. Maar interessant, voordat ons afsluit, nie, ek wonder hoeveel keer moes hulle nou al uitbetaal het oor toerusting wat gegaan het as gevolg van load shedding en al daai goeders. Ek dink hulle, hoe soek maar lekker nou? As partymaatskappy waar het nou al begin afkeer, nie? Ja, want ek het toe ons bykie voorbereiding gedoen by die eerste geselsprogram van ons, wat hulle sê, kyk, die toestelle is gemaak om sekere surges te hanteer, maar dit is een, ek wil amper sê, once in a blue moon, nie 6-7 keer a dag nie. Ja, ja, dit maak sin. Ja, en ek dink, sorry Nadia,
as mense vir ons min of meer idee kan gee, waarvan sy julle hou, kyk wat sy expert het ons vandag hier gekry, en Hannes Oppenheimer, so, as mense vir ons, ek weet nie of Nadia, sy is die baas, stem jy saam dat hulle ons bietjie idees gee, waaroor kan ons verder praat, waaroor is daar behoeftes? Dit sal great wees, dit is 'n gemeenskapsradio, so as die gemeenskap ons laat weet waarvan hulle wil meer weet, of topics om oor te praat, selfs die type musiek, dan doen ons dit, ons gee dit vir julle, dit is, ons is julle radio. En net so vir die interessantheid, ek slip het nou gauw in, ek het net gekyk na die na twee damme, in die Hesekwa, Korentepoort, 100.6 vol, laas week was hy 107.6, laas jaar was hy 80.9, so ons is gelukkig, en Duimenshok is 100.2, laas maand was hy 104.2, en laas jaar 74.5. So daar was baie goeie nuus. Ons die goeie nuus wil net nie ophou nie. Daar is verbetering. Baie dankie Nadia en Jackie, dit was lekker om saam met julle te kuier vanoggend. Baie dankie vir jou. Dankie Hans. Nadia en dankie vir ons tegniese assistent Adrian. Ons waardeer baie hoor. Julle moet allemaal een baie lekker dag hê en onthou die 14 April praat ons met die Hesekwa munisipaliteit rakende die impak van load shedding op die Hesekwa gemeenskap. Dit gaan lekker interessant wees. Excuse toch Nadia, een lekker menseregte dag. Ons moet nie dit vergeet nie. Ek het skoon vergeet van dit, excuse. Luisteraars, lekker braai vandag hoor. Hier is ons sluit af met Suspicious Minds van Elvis Presley. En met dit, wees eerder suspicious op iemand wat met julle kracht kom werk as hulle nie certifikate is nie. Well said, Nadia.